Ja, eintlik is dit maar ter wagte, want mense kom agter dat dit baie stiller in die hoofstad as gewoonlik. Dit is maar met hierdie vakansie daar tussen in baie besighede wat sommer deure gesluit het en toegemaak het. So ja, nie so besig in die hoofstad nie. Ook skole vakansie daar by so rondom die skole is dit baie stil. Geen haakplekke wat hier tussen 1 en 2 deurgegees nie. Ek hoop die res van die week verloop so. Hoekom nou nie?